Goeiedag en welkom by die NAKA se daaglikse manna. Ek is Dominee Anel Boshoff. Vandag vra ek vir jou, mag ons God toets? Ek lees vir ons uit Matteus 4 vers 5 tot 7 uit die 1983 vertaling. Toe neem die duiwel hom saam na die heilige stad en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê vir hom: As u die seun van God is, spring af. Want daar staan geskrywe, hy sal sy engele oor jou beveel. Jesus sê vir hom: Daar staan weer geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. U sien hoe die duiwel kom en die woord van God verdraai, en hoe Jesus weer die woord so ken dat hy kan terugantwoord en die duiwel, Satan of die versoeker kan reghelp. Hierdie versoeking lyk so godsdienstig. Dit klink vir 'n oomblik ook godsdienstig. Gooi jouself af, God sal jou red, want die skrif sê so. Maar dit is nie vertroue nie. Dit is om God te toets. Dit is om God te manipuleer, om jou plan te doen in plaas van om sy wil te soek. Jesus antwoord met die skrif. Hy sê, vertroue beteken nie om God te dwing nie. Ware geloof wag op God se tyd, God se manier, selfs al lyk dit riskant. Ons is nie veronderstel om die woord van God te verdraai nie. Satan het die woord van God verdraai deur Jesus te probeer manipuleer, maar Jesus het God se woord geken. In lydingstyd kom ons eie toetse. Here, as U my liefhet, doen nou hierdie ding. Gee my 'n teken, red my onmiddellik. Maar geloof is nie om God te toets nie. Dit is nie om God te toets nie. Dit is om hom te vertrou. Dit is om te wag en gehoorsaam te wees. Jesus het nie gespring nie. Hy het vertrou tot die kruis toe. En die Vader het hom op die derde dag opgetel. Waar probeer jy God toets in plaas van om God te vertrou? Begin eerder getrou die Here dien en op hom vertrou. Hou op om God te toets. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U nie God getoets het nie, maar hom vertrou het en ons leer om hom te vertrou eerder as om hom te toets. Help ons om vas te hou aan U. Help ons om nie ons eie verwagtinge en eise te stel nie. Leer ons vertrou sonder tekens of waarborge, net te vertrou op U woord. Amen.